Halleluja. So allemaal kan my hoor. Dit is goed. Dit is goed, amen. Om die huis van die Here te wees vanmôre. In die koue. En onthou volgende week is dit 10 uur, hè? Net tot die winter, dan gaan ons weer terug in die somer terug na die 9 uur dienste. Dis vir al die ou mense. Ken jy die ou mense bo 70 en dit? Dis hulle. Die ander mense onder 70 is toch alright. Onder 70 is toch okay. Alright, amen. So ek gaan net vir jy sê wat het gebeur vanmôre vroeg in my bed. Is dat ek het wakker geskrik met 'n skrif op my hart. Ek het 'n preek voorberei. Maar die Here doen dit nou en dan vir my dat hy wil iets vir die gemeente sê, dan maak hy my wakker en dan gee hy my 'n skrif. Nou, dit gaan nie 'n baie lang skrifjies word. Dit gaan nie ingewikkeld wees word. Dit gaan 'n basiese woord wees wat vir ons gaan stig word. Sê amen. Alright. So kom ons Bybels oopmaak na Jakobus toe. Die eerste hoofstuk vers 19. Begin ons. Hy sê: "So dan my geliefde broeders, elke mens moet gou wees om te hoor, stadig om te praat, stadig om toorn te word. Want die toorn van die mens bewerk nie die geregtigheid voor God nie. Daarom doen afstand van al die vuilheid en onvloedigheid en boosheid en ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord wat is in staat om julle siele te red. Word daters van die woord en nie hoorders nie, want julle self bedrieg nie. Want as iemand 'n hoorder van die woord is en nie 'n dader nie, die is soos 'n man wat sy natuurlike gesig in 'n spieël sien. Ek wil praat vanmôre oor 'n spieël wat met jou praat. Jy weet, ons praat ons altyd, ons kry ons hierdie folk storieetjies waar hulle sê, as poestertjie het gepraat in die spieël en die ma het gepraat in die spieël en die spieël sê, jy is die mooiste ou, jy is die mooiste vrou in die hele land. En toe vra sy weer eendag, sê vir my, wie is die mooiste in die land? Toe sê die spieël vir haar, jy was die mooiste, maar nou is as poestertjie die mooiste. Jy sien, dit is waar ons is in ons lewens. Die spieël van God is wat? Die spieël van God is die woord van God. Ek wil jy moet verstaan, die spieël van God is die woord. Baie keer kyk ons in die woord, dan reflekteer dit die wil van God in ons lewens en ons antwoord nie daaraan nie. Baie mense, die woord sê, as jy hierdie spieël kyk, en jy sien 'n hoorder, dan loop jy weg, en jy vergeet wat gebeur. Anderswoorde, jy vergeet wat die woord vir jou gesê het. Jy vergeet wat die ding is, wat die Here vir jou gesê moet doen, moet jy doen. Jy dit wat jy vergeet, omdat dit is wat gebeur. Die ding is dit, broers en susters, die tyd het gekom, soos ek gesê het, laasweek, die tyd het te kom om te staan, die tyd het gekom om te beweeg, dit is die tyd van beweging, dit is die tyd wanneer die spieël met jou gaan terugpraat. Jy sê, wow, hoe kan die spieël met my terugpraat? Maar hierdie is die spieël wat met jou terugpraat. Hierdie spieël hierso wat jy het in jou hand, is die woord van God, en hy sê vir jou, en hy rig jou in die regte plek waar jy moet wees. Sê amen. Dis die waarheid. Dis wat jy wil hê. Jy wil hê dat hierdie woord moet vir jou inrig sodat jy kan beskikbaar wees vir die werk van God. Dis goed om te leer. Daar's niks fout nie. Dis goed om al die dinge te weet. Daar's niks fout nie. Maar laat ek dit sê. Ek het altyd met die Here gepraat en ek praat nog steeds met hom oor dit. Ek sê, wat het die disippels so magtig gemaak? Was wanneer hulle hom ontmoet het. Hulle het 'n pad met die Here geloop. 3,5 jaar. Hulle het die Heilige Gees ontvang.
Hulle het die pad geloop met die Here en toe doen hulle magtige dade in sy naam en deur sy naam word hierdie dade gedoen. Ons vandag, as ons hoor van 'n ou wat mense gesond maak en hardloop almal na hom. Maar weet jy wat, broer en suster? Jy is 'n dader van die woord as jy een wil wees. En wanneer jy dade doen, dan hak jy aan die Here vas. Ek wil net 'n skrif vir jou lees. En hierdie is op my ander preek. Wat wil hierdie skrif vir jou lees? Hy sê in Johannes 2 vers 27 tot 28, hy sê, en die salwing wat julle van hom ontvang het, bly in julle en julle het nie nodig dat iemand julle moet leer. Nou, dis wat die woord sê. Hy sê dit, hy sê, maar soos dieselfde salwing julle gaande, alles leer, sodat julle ook waar en geen, dit is waar en geen leen nie. Dit is waar, maar dit is geen leen nie. Hy leer jou. Hy bring jou by daai plek wat jy moet wees, sodat God jou kan gebruik. Nou vanmôre is ek nie hier om weer keer te preek. Ek is hier vanmôre om met jou te praat, om 'n daad te word van die Here Jesus Christus. Dit help nie jy praat oor daad nie. En as jy dit nie doen nie, dan gebeur dit nie. Mense, die wêreld is leeg van mense wat daders wil word. Die vrugte is ryp. Die bome is ryp, maar daar is geen daders nie. Omdat hulle kyk, hulle hoor en hulle draai om en hulle loop weg. 'n dader is iemand wat homself verloon. 'n dader is iemand wat God bo alles stel. 'n dader is iemand wat alles wat hy het aan God behoort. Dis 'n dader. 'n dader is iemand wat uitspring om die werk van die Here te doen. Nou, dis sê, ja, pastoor, jy is daar vir dit. Nee, ek is nie. Ek is daar vir jou. En jou bediening. Jou bediening is net so belangrik vir my as dit vir jou is. Jou bediening is belangrik vir my, dat jy jou bediening moet ontwikkel. Wat kan ek doen? Ek kan niks vir jou sê nie. Ek kan niks eintlik vir jou sê nie, omdat jy moet die hart hê, wat God vir jou gee, moet jy kan inspring en sê, kyk man, ek wil hierdie werk vir die Here doen. En kom ek sê, die snaakse ding wat ek gesien het al, is wanneer die woord van God met mense praat, dan hardloop hulle. Hulle hardloop. Hulle wil wegkom. Ek wil nie meer kerk toe gaan nie, daai woord is te direk vir my. Ek wil nie dit doen nie, want daai woord praat met my. Maar weet jy wat, broers en susters, dis nie ek wat praat nie. As jy voel, en die Gees van God praat met jou, dan moet jy weet, God is besig om met jou te praat, nie Ralph Brits wat hier so voor staan nie. Jy moet verstaan, hoe werk dit? I'm the lowest degree in the pecking order. He is the highest. Wanneer hy praat, dan luister ek. Wanneer hy sê dinge, dan moet ek dit doen. En baie keer doen ek dit nie. Kom ek dit sê? Jy sê, hey pastoor, hier is ons al heilig. Ja, baie keer doen ek dit nie. Ek kan dit herken. Maar weet jy wat gebeur met my? Ek gaan terug na die bidkamer toe en ek huil soos 'n babatjie voor my God. Vra hom, vergewe my. Vergewe my. Want ek het gedoen het wat U gesê het met my, Here. Vergewe my, Here. Want U, toe U my gesê het moet dit doen, het ek dit nie gedoen, Here. Vergewe my, Here, dat ek so gehanteer. En jy weet, ek het ons 'n groot mond, sê amen. Amen. Hulle sing soms. Ek moet leer om my mond te tem ook. Ek try. Ek begin nou kom. Ek begin nou agterkom, ek moet nou stil bly want ek moet stil bly en praat wanneer ek moet praat. Pop, jy moet nie lag nie. Sy lag vir my. Ek praat met daai man. Sy is, ek kan sy self. Maar met ander mense moet ek stil wees en bly wees. Dat hulle daar is. En ek moet jou vra vanmôre. Hy sê hier so in vers 26 van Jakobus
1. Hy sê, as iemand onder julle meen dat hy godsdienstig is, en sy tong nie in toom hou nie, maar sy hart besluit die godsdienst wat hierdie man het, is te vergeefs. Is te vergeefs. Kom ek kan sê, dit is te vergeefs, as jy sê, jy is 'n woorde, en jy is nie 'n dade nie. Dit is te vergeefs, dat jy gaan so wees, die reste van jou lewe, tot die dag, jy voor die Here staan met die hande. Ek wil nie hê, jy moet 1000 mense red. Jy moet net red wat die Here gesê jy moet red. Ek wil nie hê, jy moet 15.000 mense bring. God het mense vir dit om dit te doen. Maar as God vir jou 'n ding sê, in hierdie speel, wat het beteer, wat jy moet doen, jy moet dit doen. Jy moet hierdie speel. Kyk, wat sê hy vir jou vanmôre? Dis tyd om 'n doener te word van die woord van God. Dis tyd om weg te breek. Jy weet as jy wegbreek, breek weg, kerels. Dis tyd om dit te doen. Weg te breek van die dinge wat jou nie aangaan meer. Het jy gevoel baie keer, dit gaan jou nie meer aan. Jy het nie meer lus om dit te doen. Jy het nie meer lus om tussen daai gemors te sit en dinge se dit te luister, dinge se dit te doen. Jy is nie meer lus vir dit. Maar jy is lus om die woord van die Here se saak te doen. Maar nou kom dit by die punt waar 'n dade moet opstaan en sê ek gaan dit doen. Dit werk net so. Dit werk nie anders nie. Dit werk so om 'n dade te wees van guts, man. Dit is dieselfde guts wat jy gehad het toe die dag jy die Here aangeneem het. Jy het nou meer guts nodig om 'n dade te wees. Omdat dat jy moet nou opstaan en jy moet geld gee en jy moet inklim en jy moet jou bediening ontwikkel. Hulle sê, wow, die Heilige Gees, die Heilige Gees is daar toegerus dat jy kan voorgaan. Hy gaan nie vir jou die vloer vee vir jou. Hy gaan vir jou toerus dat jy die kennis kry om hierdie tipe werk te kan doen. Soos ons het in ons gemeente profete. Ons het werkers in ons gemeente ook. God rus jou toe. God bring jou in. The minute you become a doer of the word unto death, then we come in line with what God wants us to do. Dit het niks te doen met ander mense. Dit het nie te doen met jou man ook nie. Maar ek glo dat 'n man en vrou by gesit om saam te werk in die bediening. Die sy op haar eie en hy op sy eie. Ek glo dit nie. Ek glo dit nie, ekskuus. Ek glo dat 'n man en vrou is saamgesmelt om in die bediening te werk, saam vir die Here. Vrouens, wil ek net sê, wat jou man is wat jou maak. Sê Eina. Ja? So as jy niks vir jou man doen nie, gaan hy niks wees nie. As jy nie vir hom gaan bid nie, gaan hy niks word. Omdat jy nie die tyd maak om vir jou man op te hef. Dis tyd om dit te doen, broer en suster. Dis tyd om hierdie pad te loop met God. Dis tyd om hierdie dinge te doen, sê Here, ek gaan dit doen vanmôre. Jy het al lank met my gepraat oor hierdie saak, Here. Jy het lank met my gepraat en gesmeek oor hierdie saak, Here. Ek gaan dit maar doen. Nee, ek gaan dit maar doen. Ek wil dit doen. Ek wil dit doen vanmôre. Ek wil die dinge doen vir die Here Jesus Christus. Ek wil dit doen vanmôre. Ek wil jou vra, broers en susters. En jy moet weet vanmôre, jy kan maar hier so uitstap, maar die spieël wat jy saam met Christus. En wanneer jy die spieël oopmaak, hierdie is 'n ander spieël nie. Hierdie is nie so daai spieël wat jy vra, hoe mooi lyk ek vandag? En jy gaan check hoe lyk die vrouens die spieël. Ek like my spieël. Ek het 'n verhouding met my spieël. Wel, spieël dat jy hier is 'n mooi ou. Ek praat nie terug gesê maar jy's vrek nie. Maar ek sê dit is 'n one-way communication. One way. En dit is wat baie kinders van die Here doen. Dis net one way. Ek praat so en dit is so. Maar wanneer die spieël terugpraat na jou toe, dan wil jy niks doen vir die Here Jesus Christus. Kyk, ek glo en ons het bid oor dit. Die tyd is besig om te swaai. Ons bid oor dit. Dat God mense sal stuur in hierdie gemeente.
Ons bid oor dit, dat God ons 'n ander plek ook gegee. Omdat ons wil ons eie plek hê. Ons is beperk op 'n Sondag, dis dit. Dit is wat ons het. Maar ons vra die Here, dat hy ons 'n ander plek ook sal gee, waar ons kan kry vir die hele week. Dan kan ons in die week woordskool hou. Dan kan ons in die week bidure hou by die kerk. Dan kan ons in die week 3 dienste miskien hou, op 'n Woensdag aand 'n diens ook hou. Baie kerke doen dit. Hulle van die Sondag aand diens sit Woensdag toe. Baie kerke doen dit. Op hierdie dan agtergekom, die ou wil die Sondag aand kerk toe kom, het moet Maandag om te worry oor. Dan begin hy met sy stories. So dan van het Woensdag, dat hy moet by die Donderdag werk toe gaan. Maar word die data van die woord? Word iemand wat regeer op wanneer die spieël met jou praat? Word iemand wanneer die Here met jou praat, sê, Ralph, doen dit, dan sê ek, ja Here, ek sal dit doen. Al kos dit my alles, ek sal dit doen. Ek het baie keer gewonder, hierdie disciples van ons, wat ons altyd oor praat, het jy, hulle het kilometer geloop, ons ry kilometer. Hulle het kilometers geloop. Hulle het vroeg in die oggend 2 uur begin loop, en hulle wil daar 6 uur by 'n ander plek kom. Hulle was nie soos ons nie. Hulle het 'n ander tipe houding gehad met die Here, omdat hulle 'n dader geword het van die woord. En as jy 'n dader van die woord word, dan moet ek nie vir jou sê nie, jy moet by die kerk wees, jy sal hier sal wees. Omdat jy is hier op vir God, nie vir die pastoor, of enige van die kerkraadslede, of enige persoon, jy is hier op vir God, jou oog is op die doel, en die doel is God. En sy woord is ja en amen. Sê amen. So word 'n dader van die woord. Daar is baie dinge wat 'n mens kan doen. Jy weet, hoekom pitch jy hulle hier so op in die oggend, en help jy my ook? Ek sal dit like. Jakob sal dit like. Ons dra alles uit en sit alles uit. Maar as iemand wil kom help, asseblief kom help my. Moet nie daar staan en sê, ek wil nie pas toe gaan help, maar word 'n dader, begin daar. Begin by daai punte, omdat by die kleinste wat jy getrou is, kan God jou die grootste dinge gee. So word 'n dader van die woord. Hy sê, so dan my geliefde broeders, elke mens moet gou wees om te hoor, stadig om te praat, stadig om toerend te word. Hy sê, moet gou wees om te hoor, as God moet jou sê, Ralph, ja Here, ek is hierso. En ophou om dinge te sê en doen wat nie volgens God se wil is. Word 'n dader van die woord van God van ore. Ek vra u broers en susters, ek is nie 'n bekende boodskap hierdie. Hierdie is 'n boodskap wat wil vir jou sê, luister man, staan op, en kom ons werk vir die Here saam. Almal saam. Dis nie een wat 'n leier is. Ek is miskien die pastoor van die gemeente, maar die leier van hierdie gemeente se naam is Jesus Christus. Dis die leier. As ek môre doodgaan, is hy nog steeds hierso. As jy môre doodgaan met jou werk wat jy doen in die gemeente, sal God iemand alles oprig. Ek het gebid dat God mense sal oprig, en hy het dit gedoen. En dit is wat ek vir jou vra, broers en susters, vanmôre. Vat hierdie boodskap, maak dit 'n missie in jou lewe, om uit te vind wat jy moet doen vir die Here, en word dit, en doen dit, vir wat die Here vir jou gesê het. Jesus sê hierdie woorde ook, toe in die tyd van Gethsemane was, toe hy so gebid het, dat sy sweet bloed geword het. En jy weet, ek kan vir jou sê, ek het al so gebid, maar my sweet het nie bloed geword, maar there was a groaning inside of me. I cannot explain this. There was like a groaning inside of me, as I stand before the Lord, oh Lord, like that groaning. En hy het gesê, maar terwille van al die dinge, Here, God, nie my wil, maar u wil. So dit is tyd om dit te doen. Word 'n dader vir die Here. Sê, ek gaan hierdie goed neerlê. Ek gaan hierdie goed wegvat uit my lewe. Hierdie goed gaan nie meer aktief wees in my lewe, dat ek 'n dader kan word vir die Here Jesus Christus. Jy sien, die ding is, broers en susters, wat ek sê vanmôre.
is dat as jy nie 'n dader is nie, is jy vrugteloos. En as jy vrugteloos is, sê die woord, jy kan afgesny word en in die vuur gegooi. So jy moet vrugte dra. En net daders kan eintlik vrugte dra. Omdat die dader is die een wat uit sy wil van God inkom en sê, Here, al moet ek die toilet net skoonmaak, dan sal ek dit doen. As jy almal wil net pastore wees, en leraars wees. Maar broeders en susters, dit is die kerk van die Here Jesus nie. Die pastore nie. Dis die mense. Dis die mense wat die kerk maak. Elke een wat hierso is net so belangrik soos die pastoor wat hierso staan en die leraar wat daar staan. Elke een van julle is belangrik in jou eie reg voor God met die werk wat hy vir jou gegee het om te doen. So word dit daarop vanmôre van die woord van die Here. Jy weet vanmôre ek sê vir julle, wow man, jy weet ek het nou hierdie hele, ek wil julle sê, die hele preek hierso uitgewerk, Here, hierso, hy sê, dis wat jy gesê het, maar nou jy skielik sê, hy sê, dis tyd om te praat oor dade. Dis tyd om te praat oor mense wat met daders word van die Bybel. Dis tyd om te praat. I mean, ons is net, weet, daar was 12 disciples en die wêreld verander. Ons is meer dan 12. Ons is dubbel. Daar was 12 van hulle, kan jy dit indink? 12 mense het die wêreld verander, het die wêreld gechange. 12 mense. Ons is meer dan dit. So kom ons saam staan. Kom na my toe. Kom praat met my oor bediening. Kom praat met my oor die bediening. Kom vra vir my. Wat is dit wat ek vir jou doen? Dan sal ek vir jou sê, kom help my hierso, kom doen dit vir my asseblief. Ek gee nie om dit te doen, broer en suster. Ons doen dit al die jare, ek en my vrou. Kom ek kan dit sê, ek doen dit al die jare, ek en my vrou doen hierdie dinge al die jare, die musiekinstrumente oppak, die goed dit doen, daai goed opsit. Ons doen dit al die jare, vir ons is dit tweede natuur. Ons is so gewoond, verskoon, om dit te doen. So gewoond om dit te doen, dat dit nie meer iets is in ons lewens. Maar ons wil hê mense moet betrokke raak, sodat hulle kan groei in Christus. Ek wil jou sê, as jy wil groei, word dit daar. Niks anders nie. Jy kan gaan bid tot jy blou in jou gesig het, maar wanneer jy hierso begin werk vir die Here, dan begin die dinge gebeur. Jy kan bid, dis reg, jy moet bid. Want jy kan bid en bid en bid en bid, en jy bly weer sit in jou kamertjie, en jy doen niks en jy bid en jy bid en jy bid en jy bid. Hallo, sê vir my eendag, daar op met 5 ure, 'n dag. En hy sê vir my, maar hoe werk jy dan vir Here? 5 ure 'n dag, bid hy in sy bidkamer, en hy doen niks anders vir Here. Maar elke dag is hy 5 ure voor die aangesig vir Here. Maar niks basies het hy gedoen met wat hy moet doen in die gemeente. So ek vra jou vanmôre, kom broers en susters, word dit dan. Amen. Amen. Kom sit ons hoofde by. Lord, we come to thee this morning en sê dankie vir die woord om daders te word. Ek sê Here, begin by my. Begin by my. Werk in my Here, verander my Here. Bring my in lyn met u woord, met die dinge wat u wil hê ons moet doen in hierdie gemeente en met elke persoon wat hier sit. Ons bid dit in Jesus naam, sê dankie daarvoor. Amen. Ek wil vir jou insit omgee dat Leonetjie daar kan gedoop word hierdie week by hulle huis en nie in die swembad, want anders gaan sy doodgaan.